bywoon, so mag julle ook vanoggend God se woord hoor en mag dit ook vir julle raak en mag dit 'n ervaring wees. Ander besoekers ook baie welkom en elkeen van julle, ook en julle twee wat hier voor is, julle is net so welkom. Ek gaan op die mededelings net so een of twee op dit uitlig. Julle kan dit rustig deur lees. Ek kan dalk net sê, julle sal sien, ons adverteer Imagine, wat die 27ste tot die 29ste Maart sou plaasvind. Dit is ook gekanseleer. Vrydag het hulle die besluit moes neem. Dit is kinders wat van oral af kom, so die coronavirus raak ons meer as wat ons dink. Dieselfde met die uitstapping na die Bo-Kaap, wat die 19de Maart sou plaasvind, is uitgestel. Ons sal vir dit hoogte hou tot en wanneer ons dit sal doen weer. So, ek sal later met erediens ook weer 'n bietjie hieroor praat. Psalm 133 vers 1 tot 3. Hoe goed en hoe mooi is dit as broers en susters eensgesind saamloop. Dit is soos 'n reukolie wat van die kop af in die baard af inloop, die baard van 'n Aaron, tot by die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermonberg wat op die berge van Sion val. Waar broers en susters so saamloop, skenk die Here sy seën en 'n lang lewe. Gemeente van die Here Jesus Christus, die genade en die vrede van God ons ophelp, wat ons help om te verstaan dat ons deel is van mekaar, omdat Christus ons aan mekaar vasgebind het. Wat ons ook herinner deur sy gees, dat wanneer ons hier uitstap, en die mense wat ons pad kruis, ook deel is van God se familie. Kom ons loof die Here in die teenwoordigheid ons is, met die sin van lied 258 vers 1, 2 en 3. Kom staan en loof ons Here.
Sit jy in so lang ry van daar tot daar. Goed, ek gaan nou met julle gou 'n bietjie gesels. Julle moet my nog gehelp dink. Saam met middagskool, so ek iemand gehad. Mooi. Wat wil ek met julle gesê het? Ek wil vir julle praat oor daardie wat op die tafel, maar voordat ek daarby uitkom, moet ek met julle praat oor hierdie gogga wat in die lug is. Het julle gehoor van hierdie kiem? Corona, ken julle dit? Goed. Nou, die vreemde ding ons van hierdie gogga is, of hierdie kiem is, hy kom in jou in, hoe? Reg by oor ook, dis nog meer scary, en by jou mond. So nou, hoe kom in jou mond? Jy loop ons nie oop mond en dan val hy in. Wat gebeur? Jy kan dit inasem, Ok, terwyl jy dit uitsorteer, ek het nou verstaan is, as jy aan iets vat waar hy gogga slaap, nee, dan sit nou in jou hande, en jy siek word dan. Nee, jy eet aan chips en allerlei goed, nee, so en dan kom dit in jou mond. Nou die probleem is mos nou, of is jou oorvry, as jy nou die gogga het, nee, en ek raak aan jou, en ek vat in my mond, dan het ek die gogga. So nou wat moet gebeur? Mag jy nie raak nie. Die mans kunnen dra. Hoe boring is dit om so die leven? Nee, julle gaan nou hoor, ek weet nie, op die school het met jy gepraat al oor. Ja, maar ja, hoe groet julle mekaar nou? So, nee? Of met die voet, ok. Maar dit is dan my vreemd, want ons kan ons nou nie in 'n wêreld lewe, ons laat in mekaar raak, dit is dan weird. Dit is vreemd. Want dink 'n bietjie daaraan, ons raak ons aan mekaar, né? Dink aan plekke en kere waar ons aan mekaar vat of raak. Waar gebeur dit? As jy mekaar slaan, ja, dit is eintlik die laaste manier wat ons eintlik wil aan mekaar raak, maar dis net 'n verharde manier, mag nie. Nie mekaar slaan nie. Goed, hoe raak ons nog aan mekaar? Waar raak ons mekaar? Rugby, nee? Ja, ons speel. As ons drukkies gee, nee? Hoe gee ons mekaar drukkies? Wat sê ons met 'n drukkie? Ons sê met 'n drukkie, ons is lief vir mekaar. Nou, hoe kan ons in die kerk drukkies gee sonder om mekaar te raak? Want ons moet nog steeds in die kerk vir mekaar, soos ons is lief vir mekaar. So daar is 'n manier, het ek gedink, waarop ons vir mekaar kan nog steeds sê, ek is lief vir jou, ek gee om vir jou, sonder dat ons mekaar kan raak. Kom ek help julle. Net so, nee, hierdie is 'n leidraad, wat is die? Ek weet dit was 'n fout geweest. Uit die ander kant ook, nee? Goed. Wat doen ons met die veerstowwe? Jy vee stof af, jy werk daarmee, jy maak skoon, nee? So, ons kan vir ander mense wys, ons gee om vir hulle, deur 'n werkie te doen, nee? Dink byvoorbeeld as jy by die huis vir papa of mamma help, nee? Jy sê eintlik vir hulle hoef nie die hele tyd agter jou na te kyk nie. Nee, hy het die corona, dis vol strys dra die corona nie. So, as jy 'n werkie doen vir iemand, sê eintlik maar, ek wil jou help, ek is lief vir jou, ek gee om. So, dis hoekom jy praat met help in die tuin, dat jy hom kan herinner. Nog 'n manier is, wat is die? Horlosie? Nee, dis 'n stuk in 'n horlosie. Hy is net 2 keer die dag reg, nee, ek gaan hom wegmaak. Goed, dis 'n horlosie. Wat doen die horlosie? Hy wys die tyd. Goed, so 'n ander manier, jy's reg, fokus julle twee, fokus. 'n ander manier om vir mense te herinner dat hulle vir ons belangrik is en dat ons hulle omgee en eintlik vir hulle drukkie wil gee sonder hulle vashou, is deur tyd saam met hulle te spandeer. Nee? Die kuier by iemand. Dis 'n manier om ons sê, maar jy is net belangrik, ek sien jou raak. Hoe gaan dit met jou? Ek gee jou 'n drukkie, net deur te luister na jou. Nee? Dis spesiaal. Hoe voel dit vir jou as iemand vir jou kuier, by jou kuier, 'n maatjie? Dis lekker. Ja. Nog 'n manier. Ons drukkies gee sonder om verskenkies, geskenke, nee? Hoe voel jy as jy 'n geskenk kry van iemand? Spesiaal. Nee, iemand het iets vir jou gesoek en aan jou gedink en kom gee dit vir jou. Dit is amper soos dan om ook 'n drukkie te kry en sê maar
ek gee om vir jou, ek is lief vir jou. Wil jy weet wat van binnekant? Wil jy dit hê? Jy kan dit kry, daarso. Goed, die volgende, die laaste ding. Dit is dit nie 'n lekker geskenkie toe, maar ek gaan 'n werkie doen en skoonmaak. En sê, wat is die? 'n pad. Ok, lees ons Genesis 1, wat staan daar? Wat is die? Dit is 'n woordeboek. Ok, so dit is die laaste manier. Wat is 'n woordeboek? Woorde. So nog 'n manier hoe ons vir mense 'n drukkie kan gee sonder om hulle te vat is met woorde. Nee, wat is dit sê? Dis ek is lief vir jou. Dankie. Ek sien jou raak, jy is verskriklik oulik. Laat dit jou voel. Jy is ouliker as jou broer. Dis waar. Wat gaan jy môre doen? Wat gebeur môre in jou lewe? En die dag daarna, wat gebeur in hierdie week? Wat is jou jaar? Wat gebeur volgende Sondag? Goed, maar wat gaan jy vir julle pa sê? As hy vir jou, happy birthday. En wat beteken dit dan vir hom? Hy verjaar, ek gaan nie daarby doen. Jy sê vir iemand geluk met sy verjaarsdag, koop jy 'n mooi dag, en doe die jaar, nee, woorde. Goed, Rieke, dink gou. Hoe kan ons drukkies gee, sonder om iemand te raak? Deur? Skoon te maak. Ja, 'n werkie te doen, iets te doen vir die persoon. Of om tyd spandeer saam met die persoon. Of 'n geskenkie te gee. Hoeveel groot ding te wees, jy weet, 'n blommetjie weet. Of woorde te vra. Gaan jy dit onthou? Okay, en moenie beklei nie. Dis nie 'n nice manier om vir mense liefde te gee. Goed. Is jy reg? Hoekom is daar doring? Dis waar ons is nou in lydenstyd. Ons op pad na Jesus se kruisiging toe. Goeie Vrydag is op pad. Baie goeie vraag. Ek moet daar gesels met julle. Goed. Daar is die ooms en die tannies wat saam met julle bietjie gaan gesels. Cheers julle. Ons sou vandag net kon aangaan met die erediens en na die tyd gesels en kuier en huis toe gaan en dan weer na die sosiale media kyk en koerante lees en ons eie teorieë ontwikkel van is dit 'n pandemie wat ons beleef, is corona regtig so ernstig, of ons kan 'n oomblik in 'n erediens in 'n geloofsfamilie stil raak en bewus raak, maar ons is nie los van die wêreld waarin die Here ons geroep het om te wees het. Dat dit wat in die wêreld gebeur, ook hierdie geloofsfamilie raak. Ek dink die kerk mag nie en moet nie stil wees wanneer daar nood in die wêreld is nie. Die coronavirus bedreig nie net mense se lewens nie, dit ontwrig ook die manier waarop gewone mense, alledaagse mense in hulle doen en laat leef. Ek in die week hoor ek by talle mense hoe dit gesê, my kind sou kom kuier het, ons sou oor see gegaan het, en skielik is daar 'n ontwrigting. Dit is nie net ver weg van ons, dit raak elkeen van ons op 'n spesifieke manier. Dalk ervaar jy dit naby aan jou, of dalk is dit op die stadium maar ver van jou lyf, en het dit geen direkte impak nie. Maar as 'n geloofsfamilie wat bely en glo dat ons na God luister en dat ons moet omgee vir mekaar en dat ons met oop arms na die wêreld moet leef, kan ons nie net stil wees in hierdie tyd. Word ons ook geroep om uit te reik en te bid vir mense wat in hierdie tyd geraak word deur hierdie siekte. En daarom wil ek jou uitnooi om vanoggend net 'n paar oomblikke stil te raak. Dink aan ons medebroers en susters in Christus wat
deur hierdie realiteit geraak word. Dink aan gemeenskappe wat totaal en al ontwrig word. Dink aan diegene wat ook reeds geliefdes in die dood afgestaan het. En ons dra ook vir hulle op aan die Here. Maar ook hulle wat die mees kwesbare is in hierdie tyd. Dalk wil jy ook ander mense opdra aan die Here wat in hierdie tyd misgekyk of oorgesien word. Want ek het self in hierdie tyd net weer bewus geword van hoeveel ander mense in nood verkeer. Kom ons dink ook aan hulle. Mense wat die werklikheid beleef van NIV vigs aan hulle eie lywe, wat die slagoffers is van armoede en geweld. Daarom nooi ek nou uit, met 'n paar oomblikke so in stil gebed, ook hierdie saak en die mense en die gesigte wat die Here nou in jou gedagtes plaas, op te dra aan die Here. Ek gee 'n paar oomblikke van stil. Here help ons om die behoeftes rondom ons raak te sien en nie daarvoor blind te wees of daardeur verlam te word nie. Here help ons om kreatief te soek na oplossings en geleenthede om betrokke te raak en 'n verskil te help maak. Here gee ons die geloofsmoed om met passie te reageer en gehoorsaam te volhard. Wanneer ons die Here kom dank of loof met ons offergawes, dan is dit eintlik 'n manier waarop ons kom sê, ons sien dit raak dat God ons vashou, dat hy ons dra, dat hy vir ons sorg. Dan gaan jy weer uitnooi om stil te raak, as dit jou gaan help om duideliker te sien, kan jy jou oë toemaak. En dan wil ek vir jou vra om so deur jou week te loop en bewus te raak van die plekke waar jy ervaar het hoe dit God is wat vir jou sorg. Vra vir die Here om vir jou te wys waar het die Here jou bewus gemaak die afgelope week dat die Here jou vashou. Waar het jy naby aan die Here gevoel die afgelope tyd? Wat het met jou gebeur waar jy ervaar het dat die Here is hier teenwoordig? Ek gee tyd vir stilte daarvoor.
bewus raak van die plekke en die tye waar jy naby aan die Here gevoel het en sy trou en sy sorg ervaar het. Sien het raak en sê vir die Here nou daarvoor dankie. Dalk het jy ook nodig om vir die Here te vra om jou meer sensitief te maak, om die Here ook in die komende week beter raak te sien. Vra die Heilige Gees om jou daarmee te help. Ons het nou geleentheid om die Here met ons offergawes te doen. Ons gaan uit Romeine 15 lees, en voordat ons saam daaruit gaan lees, kom ons sit net so, en dan herinner ons mekaar daaraan dat ons in die heilige drie-enige God se teenwoordigheid is, wat self met ons al begin praat en werk het, en ook verder nou met ons gaan gesels deur sy woord. Ons gaan so bly sit, en dit sing ons lied 168 vers 1-22.
15 vers 7 tot 13 lees. Dis die teksgedeelte waaroor julle die afgelope week ook doenig was. Nou, Paulus skryf 'n brief aan mense wat in Rome bly. Dit is 'n gemeente wat Paulus op daardie stadium nog nie self besoek het nie. Ons is eintlik ook nie presies seker waar Paulus was toe die brief geskryf was nie. Uit Handelinge, wanneer ons Paulus se sendingreise lees, dan kan dit dalk wees dat hy Macedonië, Agaia was toe hy die brief geskryf het. Ons is ook eintlik nie presies seker hoe die gemeente gelyk het aan wie Paulus skryf nie. Was dit Jode wat tot bekering gekom het? Was dit dalk heidene wat tot bekering gekom het? Of was dit dalk so mengsel van die groepe? Nou, ek moet dalk nie hard sê nie, maar ek dink dit is so verskillend belangrik om te weet waar was Paulus toe dit geskryf is, of presies hoe die gemeente gelyk het nie. Wat vir my getref het, toe ek weer gekonfronteer is om hierdie gedeelte te lees, is die feit dat Paulus 'n brief geskryf het. Ek dink dit kan ons dalk selfs help, net vir 'n oomblik stil te staan en te dink, wat beteken dit, dat hierdie literatuursoort 'n sogenaamde brief is? Hoekom is dit belangrik? Ek dink nie ons kinders en jong mense besef nog vandag hoe spesiaal briewe is. Kan jy nog onthou die tye van briewe skryf? Onthou julle dit? Wanneer laas het jy 'n brief met 'n posseël geskryf? Kan jy dink? Ek kan nie onthou eers nie. Dit was daarvan koeverte, van dun papiere met sulke fyn lyntjies om te keer dat jou sinne nie skeef gaan. Ek onthou nog hoe mense altyd, en ek het altyd gewonder in wat se hoek moet ek die seël plak, né? Jy het die seël geplak en op die agterkant het jy die adres, jou adres kleiner geskryf as op die voorkant, en ek onthou nog haar bitter smaak van die gom op daai driehoekflappie aan die agterkant van die koevert wat jy moes toeplak. En wanneer die posman briewe kom aflewer het, dan was daardie koeverte, die koeverte wat eerste oopgemaak is. En soms as iemand nou nie die adres op die agterkant geskryf het, dat jy so na die stempel op die posseël gekyk en gewonder en probeer uitpleis, weet van waar kom hierdie brief? Wie het gepos? Dalk is dit 'n vriend, dalk is dit oupa of ouma, of dalk pa of ma. En tyd saam het jy hierdie brief dan gelees, selfs oorgelees. Hoekom? Want iemand het moeite gedoen om iewers te gaan stop, te gaan dink wat hy of sy op papier wil neerskryf en tyd geneem om dit te skryf. Met die hand. Spesiaal net vir jou. Die woorde is sorgvuldig gekies en dit het gesê, iemand het aan my gedink. Iemand het my raak gesien. Iemand waardeer vir my. En ek weet nie regtig of SMS'e en WhatsApps en Facebook of Instagram regtig presies dieselfde effek nog in my wakker maak, daai emosie wakker maak. Want dis te vinnig. Selfs as dit al so onpersoonlik, dalk is dit selfs partykeer iets wat net gekopie en gepaste is, wat eintlik vir iemand anders te bedoel was. 'n Brief sê baie meer as net die woorde wat daarin geskryf staan. So wanneer Paulus hierdie brief aan die gemeente in Rome skryf, dan is daar meer daaroor as net die woorde. Dis meer as net 'n kommunikasiemiddel. Paulus se brief sê dat hierdie mense vir wie hy skryf vir hom belangrik is. Dat daar 'n band is tussen hulle, al het hulle mekaar nog nooit gesien nie. Ons sou kon sê, hulle hou mekaar vas, al raak hulle hande mekaar nie. Kom ons luister na Romeine 15, vers 7 tot 13. Interessant, die Bybelvertalers het gekies om die opskrifie in die Nuwe Afrikaanse vertaling te maak. Die evangelie, die goeie nuus, is vir alle mense. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het. Hoekom? Tot eer van God. Ek bedoel dit. Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word.
Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het, waar te maak. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik, soos daar geskrywe staan. Daarom sal ek u loof voor die nasies, en tot eer van u naam sal ek 'n lofpsalm sing. En elders lui dit, verbly julle ander nasies saam met sy volk, en prys die Here alle nasies, loof hom alle volke. En Jesaja, die profeet, sê ook, Isaai sal 'n nakomeling hê, en hy sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Maar God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Dit is die woord van die Here. Navorsing bewys glo dat die band tussen 'n moeder en haar kind versterk word wanneer daar oogkontak gemaak word tussen ma en kind. Die emosionele band is so sterk dat ma's aangemoedig word om direk na geboorte baba te neem en op haar bors te hou, sodat gesig en gesig teen mekaar is, sodat die kind letterlik na geboorte uit die baarmoeder in ma se gesig kan vaskyk. Dit is amper asof die band wat geknip is, toe die naalstring geknip is, weer geheg kan word, of geheg moet word, deurdat ma en kind in mekaar se oë kan kyk. Hoe dit werk, weet ek nie, maar tog is daar iets amper vir my heiligs hierin. Dat mense op onsigbare maniere mekaar gebind kan word, wat ons nie met logika of met woorde kan verklaar nie. Dink 'n bietjie aan jou eie vriendskappe. Daar is dalk in jou lewe ook mense met wie jy 'n spesiale verhouding het. Dalk is dit 'n familielid, dalk is dit 'n vriend, of dalk jou eggenoot. Julle kan mekaar jare laas gesien het. Ek praat nie van jou eggenoot nie. Jy het mekaar jare laas gesien en dan is dit skielik net asof wanneer jy met mekaar begin gesels, mekaar sien, asof jy mekaar gister gesien het. Daar's net 'n besonderse band wat mens nie kan beskryf nie. Dalk, terwyl ek dit sê, kan jy dink aan sulke verhoudings en mense in jou eie lewe. Dan is daar mos nou mense met wie dit verskriklik moeilik is om oor die weg mee te kom. En dit is dalk nie net vriende nie, dit kan dalk ook familie wees. Dit is dalk partykeer juist familie. Daar's mense wat die lewe vir jou moeilik maak. Dit is 'n uitdaging om met hulle oor die weg te kom. Dit verg al jou geduld en krag om met hulle goed oor die weg te kom. En dan is die vraag, waarom sou dit in die kerk anders wees? Die kerk is immers 'n groep mense wat van mekaar verskil. Inteendeel, die gawes van die Heilige Gees en die uniekheid van mense en hulle persoonlikhede wat so kompleks is, maak dit juist nie verrassend dat die gemeenskap van gelowiges eerder soos 'n skilderse palet lyk met 'n klomp verfkolle as 'n skoon doek waarop jy moet begin verf. Ons leef in 'n land wat diversiteit en andersheid baie goed ken. Net of my klink asof Paulus eerder vir so 'n groep mense skryf toe hy hierdie brief na Rome gepos het. Nou, ek dink ons sal lank ons stil staan net by die eerste vers wat ons gelees het, vers 7. Aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek dink mense die heel dag net hierby kan stil staan. Maar wanneer ek dit lees, dan wonder ek tog, wie is hierdie mekaar en julle van wie Paulus praat? Want die versoeking is groot dat ons mekaar en julle wil inkleer met die prente van die gesigte en die ervarings van ons eie lewenswêreld. En dink daaroor na. Nou wie verwys jy as jy praat van ons kerk, ons mense? Hoe lyk ons geloofsgemeenskap en wie is almal ons vriende? Hoe lyk die prentjie in jou gedagtes van ons en hulle? Hoe lyk jou prentjie?
van ons en hulle. Paulus kan voort in hierdie gedeelte deur te verduidelik dat Jesus gekom het vir die Jode. Hoekom? Want hulle het hom verwag. Jesus was die goeie nuus waarna hulle uitgesien het. Dis die goeie nuus waarvan die profete vertel het. En 5 keer in hierdie gedeelte haal Paulus aan uit die Ou Testament, die Jodese Bybel van destyds. Paulus bevestig daarmee dat Jesus die vervulling is van die beloftes en die waarheid van God, soos wat vers 8 daarna verwys. Verseker is die mekaar en die hele dan die Jode. Maar die goeie nuus stop nie daar nie. Jesus het ook gekom vir die ander nasies, alle volke, soos wat Paulus dit in die volgende 5 verse dan noem. En skielik verander die prentjie van hoe die kerk lyk en moet lyk in mense se gedagtes. Die lidmate wat die goeie nuus op die Sondag hoor in die eredienste daar in Rome, lyk nie almal soos die gesig wat Paulus sien in die oggend as hy in die spieël kyk wanneer hy sy tande borsel het. Dit is nie net Jode nie. In hierdie kosmopolitaanse stad, hoofstad van Rome, in die Romeinse Ryk, Rome, is daar gesigte van reg oor die wêreld. Slaafvry, donker lig, vreemde dialekte, verskillende eetgewoontes en bygelowe, hulle het almal in die strate van Rome verby mekaar beweeg. En iewers in daai stad kom 'n groepie mense by mekaar wat iets in gemeen het. En dit was nie hulle taal of hulle eetgewoontes of hulle kultuur nie. Hulle het die hoop gedeel in die een wat sal opstaan te heers oor al die nasies. En dit was nie die keiser nie, dit was die Here, Jesus Christus. Hierdie bron van hulle hoop was die rede waarom hulle kon glo. Dit was die hoop wat sigbaar geword het in vreugde en in vrede wat hulle beleef het en geleef het. En die vraag is, waar die krag vandaan gekom om ten spyte van vervolging, bespotting, steeds te kon bely dat Jesus Christus en nie die keiser die Here is. Die Heilige Gees was 'n werklikheid in hulle lewens. Dit was die Gees wat hulle gedra het, wat hulle krag gegee het, hulle ten spyte van hulle diversiteit om transformeer, om saam te kon bely, Jesus Christus is die opgestane lewende Here. Hulle kon mekaar vashou ten spyte van 'n verskeidenheid, omdat hulle vasgehou is deur die Gees van God. Terug by vers 7. Paulus gee 'n opdrag aan die kerk, wat ons gehoor het, bestaan uit 'n verskeidenheid van gesigte en uit 'n lopende agtergronde, dat hulle mekaar moet aanvaar. Hoekom? In die eerste plek moet gelowiges mekaar aanvaar, omdat Christus elkeen van ons onvoorwaardelik aanvaar het, net soos wat ons is. Christus aanvaarding van alle nasies is ook op 'n baie besonderse manier 'n terugherinnering, verwysing na God se belofte destyds aan Abraham. In Genesis 17, onthou julle nog wat daar staan? Ek lees dit vir julle. Genesis 17, vers 1. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige, lewe naby my en wees opreg. Ek sal my verbond sluit met jou en baie mense sal uit jou voortkom. Abraham het op sy knieë geval en toe sê God vir hom, dit is my verbond met jou. Jy sal die vader wees van 'n menigte nasies. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie, jou naam sal verander. Jou identiteit sal verander. Abraham sal jy genoem word, want ek maak jou die vader van baie nasies, nie net een volk nie. Ek sal jou baie vrugbaar maak. Ek sal jou tot nasies maak en konings sal uit jou voortkom. En uiteindelik sal die koning van die konings uit hierdie nageslag kom.
Die Here God het lank reeds gelede beloof dat alle nasies God se seën sal ervaar en in Christus word dit waar. Te dikwels en dalk vir te lank in my eie lewe het ek op 'n vreemde manier daaraan gedink dat ek behoort tot die uitverkore volk van God, Israel. En Israel in my gedagtes is uiteindelik gereduseer tot mense wat soos ek lyk. Dalk is dit deels oor die manier waarop ek groot geword het as kind. Dalk is dit oor die prentjie wat in my kop gevorm is deur liedere wat ek in die kerk gesing het, soos Gesang 34, sonder om te besef of te dink, hoe lyk hierdie ons van die ek sing? O God van Jakob, deur u hand word steeds u volk gevoed. U het wel eer op see en land, ons vadere behoed. Ons dank en smeek gebede gaan tot u genade troon. Wil ons en ook ons kroos voortaan, u guns en trou betoon. Hoe die gesigte gelyk van die mense in my gedagtes toe ek hierdie lied gesing het. Wie was die volk? Na wie se dank en smeekgebede moes die Here luister? Wie is die kroos aan wie die Here sy guns en trou moes betoon? Ek vermoed destyds se ons was nie almal in die erediens teenwoordig gewees toe ek as kind daardie gesang gesing het. Ek vermoed ons is steeds nie almal deel van die kerk waarin ek die Here se wil kom soek en die Here probeer aanbid. Die troos in Romeine 15 vers 7 tot 8 is dat Christus vir almal dienaar kon word. God het vir ons en hulle mens geword. Hoe moet ons mekaar aanvaar? Soos Christus, deur die minste te word. Om self te ontledig, het ons in Christus die voorbeeld van hoe die kerk moet lyk. Die kerk word dus uiteindelik 'n plek waar ons 'n voorsmaakie kry van die koninkryk van die hemel. Die kerk is die plek waar ons en hulle saamgevoeg word, totdat die hulle aan beide kante van die heining verdwyn. Omdat die heining reeds afgebreek is. En in dit alles, waar pas die boodskap of die oproep van hoopvolle entrepreneurs in wat mekaar moet vashou? Hoor jy dit nie? Sien jy dit nie raak nie? Die hoop lê daarin dat vuiste oop sal gaan en sal verander in hande wat mekaar vashou en nader trek. Die hoop lê daarin dat ek nie meer kleur en kultuur as 'n verskoning of 'n voorwaarde sal gebruik om saam te aanbid nie, want die Here het vir almal gesterf. Die hoop lê daarin dat ek sal ontdek dat ek 'n geredde sondaar is, wat deel is van al die ander nasies, oor wie God homself ontferm het. Die hoop lê daarin dat jy met die genade en die liefde teenoor almal sal begin leef. Amen. Here, help ons om die behoeftes rondom ons raak te sien en nie daarvoor blind te wees of daardeur verlam te word nie. Here, help ons om kreatief te soek na oplossings en geleenthede om betrokke te raak en 'n verskil te help maak. Here, gee ons die geloofsmoed om met passie te reageer en gehoorsaam te volhard.
Die Here nooi een aand sy disippels uit om mekaar lief te hê, soos wat hy hulle lief het. En doen dit deur hulle voete te was. Net voordat hy die nagmaal instel. En dit is rondom die nagmaalstafel waar hy hulle herinner dat hy hulle nooit alleen sal los nie. Hy sal altyd by hulle wees. Die brood en die wyn is die tekens, die tasbare tekens om hulle daaraan te herinner. En terwyl hulle met skoon voete daar sit, is een van sy volgelinge daar en het nie 'n skoon gewete. Judas is op die punt om Jesus te verraai. Tog het die Here Jesus ook vir hom gekom. Judas se voete is ook gewas. Maar Judas kies om nie die uitnodiging van Jesus met oop arms te ontvang. Ons kan kies. En vanoggend hoor ons weer dat die Here na ons te kom met oop arms, waarin hy ons uitnooi om soos hy ander ook lief te hê. Die Here herinner ons ook dat ons dit nie alleen hoef te doen. Die Here Jesus het sy disippels daarin herinner dat hulle nooit alleen sal wees nie. Dat hy na sy Vader toe teruggaan en dat die Heilige Gees sal stuur wat op hulle in hulle sal wees. Net soos wat die Gees van God nou hier by ons, in ons, oor ons is. Die doopwater herinner ons ook daaraan dat ons as gedoopt is, behoort aan die Here. Ons is sy geliefdes. Dit is amper asof die Here ons in die doop omarm en ons vashou. As gedooptes stap ons nie in die wêreld alleen in. As gedooptes gaan leef ons as disippels in 'n wêreld met 'n getuienis teenoor almal wat ons pad kruis. Johannes 13 vers 35 herinner ons: as julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. Kom ons sit so en vra ons die Here ook om ons te seën met sy liefde en dat ons draers van sy liefde sal wees met die sin van die 250 vers 1 en vers 2. Ons glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, geroepe uit die ganse menslike geslag. Ons glo dat die versoeningswerk van Christus sigbaar word in die kerk as geloofsgemeenskap van diegene wat met God en onderling met mekaar versoen is. Dat die eenheid van die kerk van Jesus Christus daarom gawe en opdrag is. Dat dit 'n samebindende krag is deur die werking van Gods Gees, maar terselfdertyd 'n werklikheid is wat nagejaag en gesoek moet word en waartoe die volk van God voortdurend opgebou moet word. Dat hierdie eenheid sigbaar moet word, sodat die wêreld kan glo dat geskeidenheid, vyandskap en haat tussen mense en mensegroepe sonde is, wat reeds deur Christus oorwin is. En dat alles wat die eenheid mag bedreig, gevolglik geen plek in die kerk van Christus mag hê nie, maar bestry moet word. Dat hierdie eenheid van die volk van God op 'n verskeidenheid van maniere sigbare gestalte moet kry en werksaam moet wees. Daarin dat ons mekaar liefhet, gemeenskap met mekaar beleef, najag en beoefen.
Daarin dat ons skuldig is om onsself tot nut en saligheid van mekaar gewillig en met vreugde te gee. Daarin dat ons een geloof deel, een roeping het, een van siel en een van sin is, een God en Vader het, van een gees deurdrenk is, van een brood neem en uit een beker drink, met een doop gedoop is, een naam bely, aan een Heer gehoorsaam is, vir een saak ywer, een hoop met mekaar deel, saam die hoogte en breedte en diepte van die liefde van Christus leer ken, saam opgebou word tot die gestalte van Christus, tot die nuwe mensheid saam mekaar se laste ken en dra, en so die wet van Christus vervul, mekaar nodig het, en mekaar opbou, mekaar vermaan en mekaar vertroos, saam met mekaar lei vir die geregtigheid, saam bid, saam diensbaar is aan God in hierdie wêreld, saam stryd en alles wat hierdie eenheid mag belemmer of bedreig, dat hierdie eenheid slegs in vryheid gestalte kan vind, en nie onder dwang, dat die verskeidenheid van geestelike gawes, geleenthede, agtergronde, oortuigings, soos ek die verskeidenheid van taal en kultuur, vanweë die versoening in Christus, geleenthede is tot wederwysige diens en verryking binne die een sigbare volk van God. Dat die ware geloof in Jesus Christus die enigste voorwaarde is vir lidmaatskap van hierdie kerk. Amen. Sluit af met lied 488, vers 145, ons bly staan vir die sien. Dat jy deel is van 'n groter familie waarvan hy die Vader en Moeder is. Mag jy dit raak sien hierdie week, en mag jy dit gaan leef hierdie week. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Vader en Moeder, en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, is nou en sal elke liewe oomblik van jou bestaan met jou wees.